the fight, we're rescued from the battle. You, we have deliverance. We won't be afraid. Our hearts turn to free.
have known on us. Our God, we trust you alone be praised. Yes, Lord, we trust you alone. Our God, we trust, fear you have no one on us. Oh God, we trust, you alone be praised. Yes, God, and this morning we just declare it out, Lord, that we as a church and as a body in unity, Lord, declare that we trust in you. We trust in nothing else, God, but you alone, God. And even if fear comes our way, Lord, we will choose to trust in you alone. Yes, God, you've done it all. We can just trust in you. Our God, we trust. Fear you have no hope. Trust in you, Lord, you, Lord, praise. Yes, Lord, even if times are difficult, Lord, we choose to trust in you, God. We choose to praise you alone.
Ja, Here, dit is ons harts begeerd om vanmorgen te sê, Lord, we give you our heart, Here. We give you our soul. And we live for you alone. Vader, is my harts begeerd vir ons gemeente, dat die woorde nie net oor ons lippe sal spoel nie, maar dat het waar sal wees in ons harte. Ek bid dat het waar sal wees van allemaal wat na ons kyk, en wanneer u na ons kyk, Vader, dat u woorde sal wees, daai is my seun en daai is my dogter, in wie ek welbehaag het, Here. Ek bid, Vader, dat ons harte en ons lippe constant aan u sal behoort. Die woorde van ons lippe u sal eerbring en die toestand van ons hart constant in u teenwoordigheid sal bly groei en u teenwoordigheid sal bly seëvier, Vader. Dankie vir u genade oor ons. Dankie vir u liefde. Amen. Welkom vanmorgen by Kruislig se aanlyn diens. Dis 'n voorreg om vanmorgen die woord saam met jou te mag deel. En ek is opgewonde vir wat die Here vir ons beplan en opgewonde om te sien hoe die Here deur die gemeente werk en deur die individue werk en hoe hy elke een van ons versterk en ontmoet op die plek waar jy is. Drie afkondigings voor ons in die diens inspring is dat ons aanlyn dienste is besig om te expand. Ons het van vandag af weer kinderkerk gehad. As jy die SMS volgende gelees het, sou jy gesien het dat die kinderkerk om 8:30 begin het. En dan het ons weer jeug wat vanaand begin, die jeug skuif van Vrydag aand af na Sondag aand toe. Ons glo dit gaan meer tieners bereik en ons glo dit is 'n tyd wat die meeste van die tieners by die huis is en dit gaan om 6:00 op 'n Sondag aand op ons Kruislig YouTube kanaal opkom. Moedig jou tiener aan en sy vriende aan om daai jeug sessies te kyk. En kyk ook hoe die Here die woord in hulle insit, wat sy seun is, in hulle insit en hoe hulle groei. Dan volgende, indien jy lang deel is van Kruislig gemeente, die dienste bywoon, die dienste kyk, ek het dit laas week ook genoem, maar jy het nog nie deel geraak nie, wil ek jou vra om die kerkkantoor te skakel, met Peternel te praat, die nommer sal nou op die skerm verskyn hieronder, en maak seker dat jy weet, dat ons weet, dat jy deel is van die gemeente. Die rede vir dit is nie so dat ons databasis kan volmaak met klomp mense nie. Die rede is, het gaan oor governance. Ons wil net weet, as jy deel is, dan is daar geestelike verantwoordelikheid by ons om te kyk na jou lewe. En so kan mense se harte beskerm, ons kan ons harte beskerm, julle harte beskerm, dat jy nie dalk op 'n moeilike plek is en die woorde by jou opkom, maar waar is die kerk? En die kerkkantoor wat hier is, weet nie eens dat jy deel is van die gemeente nie. So, as jy nog nooit deel was van Kruislig nie, of jy is nie op die databasis nie, wil ek jou vra, plaas jouself op die databasis, word deel van 'n connect groep, as jy wil deel word van 'n connect groep, skakel jouselfde nommer, en maak jouself deel, so dat ons in die gees saam met jou kan staan en vir jou kan bid, en saam met jou kan vertrou vir deurbrake. En dan laaste, ons eerste jeugkonferensie gaan op 5 februari gebeur, dit is 'n saterdagmorgen, en ek is ontsettend opgewonde vir dit. Dis as gevolg van die kamp wat gekanselleer is met level 3 waar ons nou is, het ons besluit om na 'n konferensie toe te gaan en ons gaan nou saterdagoggend op YouTube inskakel. Ek wil jou tiener weer eens aanmoedig, moedig jy hom ook aan om die konferensie by te woon. Laat hy voor die tyd opteken vir die konferensie, laat ons weet hoeveel mense is deel, laat ons hulle so lank in hulle chatrooms kan indeel vir die ouens met wie hulle gaan gesels. Dis ons en Brits gemeente en moontlik van die ander Every Nation gemeente se youth wat gaan deel is van dit. En ons is opgewonde om te sien wat die Here gaan doen in die jeug se lewe op daardie dag. So maak daai drie goeters vas dat die kinderkerk het begin, die youth begin weer op 6:00 op Sondag aande. Indien jy lank bekruislig is, maar nog nie deel is van Kruislig nie, maak jouself deel deur die nommer te kontak en jou besonderhede vir ons te gee. En laaste, kyk uit vir die jeugkonferensie. Die jeugkonferensie is vir die tieners van 13 tot 18, maar enig iemand is baie welkom om dit by te woon, die sessies te kyk en daaruit te leer en daaruit te groei. Nou, volgende wil ek net so vinnig deel oor recap van laasweek en van waar ons is. Ek is nou by deel 3 van Kanaan. En die titel van die boodskap is ook Kanaan deel 3. En ons bevind ons self in die verhaal waar hulle op pad was na die beloofde land toe. En laasweek waar hulle oor die Jordaan gegaan het, maar waar hulle voor hulle oor die Jordaan moes gaan, jammer, voor hulle oor die Jordaan moes gaan, het Joshua vir die volk gesê, gaan in julle binnekamer in en consecrate yourself. Sanctify yourself, heilig yourself, reinig yourself. In Joshua 3 vers 5, and Joshua said to the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. En is gesê, die drie goed wat hulle moes gaan doen is, hulle moes gaan vas,
Hulle moes hulle self, hulle moes gaan offer om in raaistand met die Here te kom, hulle moes gaan bid. En dit is die drie goeders wat ons vandag, waar ons in hierdie tydperk is, waar ons onsself bevind, het ons 'n gemeente vasgeroep en ons het gegaan om onsself voor te berei vir dit wat die Here vir ons beplan vir 2021. En wat ek genoem het in laasweekse diens, indien jy dit nie gekyk het nie, wil ek jou vra om graag die diens te gaan kyk. Ek glo dit gaan iets in jou hart wakker maak oor vas en die Here se hart rondom vas en hoe hy ons hart verander tydens 'n tydperk van vas om in sy plan in te pas en in sy plan in te stap. En wat ons genoem het met die ding van die vas was dat wanneer jy vas, dan berei jy jouself voor vir die antwoord van die Here. En ek is opgewonde vir waar die Here ons gemeente heen vat en waar die Here met ons heen stap op hierdie stadium. En hoekom ek sal sê waarheen hy met ons stap, want ons glo dat wanneer jy jou hart vir die Here gee, dan vat hy jou hand en jy vat nie sy hand nie. En hy stap met jou 'n pad en hy lei jou waar jy moet gaan. So dit is met groot opgewondenheid dat ons vandag aangaan by Kanaan deel 3 en die Israeliete is deur die Jordaan. Hulle is op vaste grond in die beloofde land. Hulle is op pad om die eerste stad in te neem wat hulle besluit het om in te neem en dit is Jericho. En Jericho was bekend vir sy hoë mure en vir sy goeie beskerming wat hy rondom die mure gehad het. 10-10-1 ouens met pyle bo wat bo op die mure gestaan het en die stad beskerm het. En Jericho was bekend vir die stad met die mure gewees en Israel het besluit dat dit is die eerste plek wat hulle ingaan neem wanneer hulle in die beloofde land ingaan. Nou, wat baie belangrik is om te verstaan soos ek deur hierdie stuk gaan praat, is dat ons konstant moet onthou dat hulle is nou heiliglik in die belofte wat die Here vir Abraham, Isaac en Jakob gegee het duisende jare voor dit. Het hy aan hulle goeders beloof en gesê dat hele mense sal in 'n beloofde land ingaan. En hulle is heiliglik in daai belofte en wat ek laas ook genoem het wat belangrik is, is dat jy het die Here nodig om die belofte van die Here te sustain en jy het die Here nodig om die belofte van die Here te laat gebeur, as ek dit so kan sê. Jy kan nie in die belofte van die Here probeer stap sonder die Here nie. Jy het die Here nodig om in sy belofte in te wandel. Nou dit is vir ons 'n vreemde konsep want dit is baie keer maar die storie van die hondjie wat die bus jaag. Die hond is gedetermineerd om die bus te vang en hy hardloop in die straat af agter die bus en hy blaf en hy blaf en hy blaf en hy blaf en wanneer die bus stop by die stopstraat en die hond kom nader, hoe nader hy aan die bus kom, hoe groter raak die bus en hy besef nou waar hy op pad is en baie van die honde stop dan hulle draai om want die vrees van die grootheid van dit wat hulle gejaag het oorweldig hulle. En dan kry jy ook die ander kant van waar die hond die bus jaag en hoe nader hy kom probeer hy en die bus stop, probeer hy aan hierdie bus se bumper byt en maar hy besef nie die grootheid van waarmee hy besig is nie. Nou wanneer ons in die belofte van die Here op pad is na die belofte van die Here toe dat die Here daar vir jou profetiese woord gegee van iets wat gaan gebeur. Byvoorbeeld jy gaan trou. En jy is opgewonde en die dag van jou troue breek aan, dan is jy eers in die belofte van die Here en van daar af het jy waarlik die Here amper wil ek sê meer nodig as voor die tyd om in die belofte te gekom het, om nou in hierdie belofte te wandel, maar nie net om in hom te wandel nie, maar waardig in hom te wandel, want dit is die groot toets van ons harte, is kan ons waardig wandel in die roeping wat die Here vir ons gegee het? Want jy kan nie waardig wandel op pad na die belofte toe, as ek amper kan sê, jy kan nie waardig wandel in die belofte op pad na hom toe nie, maar wanneer jy in hom ingaan, wanneer hulle in die beloofde land ingaan en hulle lewe nou in die land van melk en van honing, dan kom die Here en hy is nog steeds besig om sy belofte te bewerkstellig en sy belofte te sustain. Nou belangrik vir ons om te onthou vanmôre is dat wanneer ons op 'n plek kom van iets wat die Here vir ons beloof het, laat ons nie die hand van die Here los en daai oomblik begin staatmaak op ons eie insig nie. Dit is ontsettend belangrik en ek dink in ons Suid-Afrikaanse kultuur is dit maar iets wat gebeur. Ek vertrou die Here vir werk, ek vertrou die Here vir werk, vertrou die Here vir werk en wanneer ek werk kry, dan draai ek my insig, dan draai ek my gebed weg van die insig van die Here af en ek probeer dan staatmaak op 'n stelsel. En daai is 'n belangrike punt vir ons om te onthou en te leer uit hierdie verhaal van Kanaan uit,
dat toe hulle in Kanaan ingaan, het Joshua bly die aangezicht van die Here soek. Toe in Kanaan ingaan, het hy nie gesê, wel hier is ons nou, manne vat vir hulle grond en doen het wat julle wil, kom ons maak ons eie planne van hoe ons Jericho gaan inneem en nie. Hy bly sy hart by die Here hou, want dit is die Here se belofte, en as dit die Here se belofte is oor iemand se lewe, dan moet die Here dit sustain en die Here moet wysheid gee, die Here moet sê links of rechts, vorentoe of agtertoe. So ek wil net daai punt vir jou bring, voor ons in die woord ingaan, om dit vast te maak vir jou in jou hart. Nou, ons bevind onszelf in Joshua 5, 13 tot 15 vanmorgen, en weer eens, die Israelites is deur die Jordaan, hulle is op vaste grond, hulle staan voor Jericho, en hulle maak plannen hoe hulle Jericho in besit gaan neem. Nou hoor mooi, ek gaan hierdie stuk vir julle lees, en dan gaan ons een paar punte uit om uithaal, wat ek glo die Here vir ons gemeente wil sê, en wat hy ons gemeente wil leer uit hierdie stuk uit. So when Joshua was by Jericho, he lifted up his eyes and he looked, and behold, a man was standing before him with a drawn sword in his hand. And Joshua went to him and he said to him, are you for us or are you for our adversaries? And he said, no, but I am the commander of the army of the Lord. Now I have come. And Joshua fell on his face, to the earth, and he worshipped him and said, what does my Lord say to his servant? And the commander of the Lord's armies said to him, take off your sandals from your feet, for the place where you are standing is holy. And Joshua did so. Nou dit is ontzettend belangrijk, om hierdie woord, wat ons vanmorgen hoor in Joshua 5:13 tot 15, deur te lees en op het te mediteer. Want dit is een ontzettend belangrijke stuk voor ons in hierdie journey van die beloofde land van waar hulle in gegaan het. Nou, een ding wat ons moet zeker maak in ons algemene levenspad, in ons algemene journey wat ons stap met die Here, is ons moet dood zeker maak dat ons mis nie vir Jesus langs die pad nie. Ons moet zeker maak, ons is nie so bezig om in die beloofde land in te gaan en die beloofde land te pursue, of as ons in die beloofde land kom, dieper in die beloofde land in te gaan en die een wat die belofte gegee het te mis nie. Weer eens wat ek wil sê, Jesus is nie in vat en gee besigheid in nie. Hy is in gee en sustain. Gee en sustain in. So wat dit beteken is, dat toe hy Israel in die beloofde land ingestuur het, was hy constant daar om saam met hulle deur dit te gaan. Net soos hy saam met Israel was, toe hulle vir 40 jaar in die woestijn was, en hy die wolkolom gestuur in die dag, en die vierkolom in die aand, en die rots wat Moses getik het, was constant daar, die rots wat hulle gestuur het is, die rots was actually, was tentoonstelling van Jesus self gewees, waar die lewende water is, hy was constant by Israel gewees. Hy het hulle nooit gelos en gesê, nou los ek julle, ek het nou vir julle die opdracht gegee, dis want julle moet gaan, en ek sal weer met julle praat, julle voor is nie. Hy sustain hulle constant deur die ding, maar ons as mens moet zeker maak, dat ons mis nie vir Jesus op pad of in die beloofde land, op pad in die beloofde land en of in die beloofde land nie. Nou, die engel van God ontmoet Joshua voor hulle by Jericho ingaan. Hoor wat sê hy, when Joshua was by Jericho, he lifted up his eyes and he looked and behold, a man was standing before him and he drawn with a drawn sword in his hand. Nou wat ontzettend mooi is uit hierdie stuk uit is, dat die ouwens is reg, hulle is reg om Jericho te vat, en ewe skielik staan daar een man tussen Joshua en Jericho. So hier is Joshua, hier is Jericho, en ewe skielik staan hier een man met een soort wat reeds getrek is in sy hand, en dit is so belangrijk om dit te hoor, dat hy is klaar reg vir oorlog, voor Joshua hulle begin oorlog maak het, was hier die man wat tussen hulle staan reeds reg. Nou as jy dit gaan lees, dan praat hulle mooi, dan sê hulle, and the angel of the Lord appeared to Joshua. And the angel of the Lord, die engel van God, lees ons een paar keer raak in die skrif. En een van die ander keer, as ek nie verkeerd het nie, is dit in Exodus 3, dan praat Moses met die brandende bos, en dan staan hulle, and the angel of the Lord called to Moses from the burning bush. Die engel van die Here het geroep, en as jy gaan nalees oor die engel van die Here, dan sê hulle dit is een pre-incarnated Christ. Dis Jesus self wat in die vorm van een engel gekom het om met Moses te engage en met Joshua te engage. Nou wat mooi is in hierdie openbaring wat die Here vir ons gee vanmorgen in dit, is dat op pad Jericho toe, voor Joshua kan staatmaak op sy eie insig oor hoe hy Kanaan gaan oorneem, oor hoe hy grond gaan in besit neem, oor hoe hy hierdie stad met hulle hoë mure en hulle goeie veiligheid gaan aanval, stop die Here hom
En hij komt bij en hij staat net tussen Joshua en tussen Jericho. En wat mooi is, is wat hij vraagt. Wat mooi is wat hij vraagt, is hij vraagt. Joshua vraagt hem: is jij voor ons of is jij voor ons vijanden? En zijn antwoord is bloot nee. Hij zegt: but I am the commander of the Lord. So, ik denk dat ik vanaf ons wil uitwijs drie punten. Wat ik van ons wil uitwijs uit die specifieke schrift uit, is 1. Maak zeker ons mis niet voor Jezus langs die pad. Nee. Nou, die Heer is ijverig om ons te ontmoeten waar ons heidiglik is. Elkeen van ons stapt een persoonlijke journey met die Heer. En die Heer weet precies waar jij is. Die Heer weet precies dat jij is op hierdie plek en hij gaat hierdie en hierdie en hierdie bewerkstellig of dit laat gebeuren zodat hij jou kan ontmoeten op die plek waar jij is. Dit was niet toevallig dat de engel van die Heer gewacht heeft om voor Joshua te ontmoeten tussen die Jordaan en Jericho. Hij heeft gewacht voor dat specifieke oomblik, want hij geweet in dat oomblik gaan Joshua die wijsheid nodig heeft voor hij naar Jericho toe gaan om oorlog te gaan maken. So hy wacht voor een specifieke oomblik en die Heer is ijverig om ons te ontmoet waar ons heidiglik is. Hij kent die pad waarop ons is en hij gaat dit vooruit en hij wacht voor ons voor dit. En dit is ontzettend belangrijk. Wat ik nou genoem het was dat die engel staan voor hulle en sy swaard is klaar getrek. Wat betekent, hij is reeds voor ons in die oorlog en hij is reeds bezig om voor ons te vechten. En ons is in sy streamline, as ek het so kan sê, of ek weet nie wat noem dit as ouens fietsryd, is dit een streamline of een slipline, of een slipstream, wat jy achter die leier ingaan, en hy vat die weerstand van die wind, en jy kan met gemak achter hom ry, en jy kan amper in een rustpositie fietsry. En dit is wat die Here hier so doen. Hy loop constant voor ons, en hy vecht die oorlog voor ons, zodat ons achter hom kan aanloop. Omdat wat ek genoem het laas, ek gesê het, dat jy moet nie in die beloofde land probeer ingaan sonder die teenwoordigheid van die Here nie. So Joshua het vir hulle gesê, as die Levitiese priesters die verbondsark optel en hulle begin stap, dan moet die mense so 900 meter achter die verbondsark stap. Hulle moet seker maak hulle loop achter die teenwoordigheid van die Here in die beloofde land in. Because he will guide you into all truth. En die Heilige Geest reeks wat ons gedoen het in December, het ek een van die attributes van die Spirit was dat he is the Spirit of Truth and he will guide you into all truth. Hy vat jou in die hand en hy lei jou in die waarheid in. En om hom te lei, loop hy voor jou en hy druk die sleg en die moeilik vir jou weg en hy stap voor jou in dit in, laat jy met gemak kan in dit inloop. Nou, as ek noem van gemak met dit inloop, beteken dit dat al geen weerstand is nie. Dit beteken dat die gemak betekent dat daar is een, jy het sekerheid in jou, dat een voor jou is wat saam met jou is, jy is nie alleen nie. So, wat belangrijk is voor ons, dat die Heere voor ons wacht op die pad wat ons ingaan en dat hij reeds bezig is om die oor vir ons te veg. Nou wil ek hier so noem, pas op dat vrees vir Jericho, en as ek praat van Jericho in hierdie volgende paar minute en dan in die volgende 2 of 3 sondag, dan wil ek praat van Jericho. Wat is die Jericho in jou leven wat in besit moet geneem word, wat sy grondgebied gevat moet word en wat jy onmoontlik voel, want jy voel dis onmoontlik om hierdie ding te oorwin of dis onmoontlik om hierdie hekkie te oorkom want die mure is te hoog en daar is te goeie strategie van die vijand om die area te beskerm. Bijvoorbeeld as jy sukkel met een ding van leens, of je sukkel met een ding van pornografie, of je sukkel met een ding van drank, dan sê, maar het is net te moeilijk om die ding te oorkom, want om elke hoek en draai wat ek kom, is daar een advertentie van sedeloosheid, of daar is een advertentie van drank op een bord, dit is te moeilijk, die strategie van die vijand is net te goed vir my om die te oorkom. Nou, belangrijk vir dit, pas op dat die vrees vir Jericho, of die determinatie, om Jericho te oorwin of in besit te neem, jy nie blind mag vir Jesus wat langs die pad vir jou wag nie. Nou, ons is in die begin van die jaar, en wat gebeur in die begin van die jaar, is ouwens maak nuwejaars voornemens. En ouwens sal sê dat hierdie jaar gaan ek ophou vloek, hierdie jaar gaan ek ophou drink, hierdie jaar gaan ek ophou dit, hierdie jaar gaan ek ophou dit, okay. En dit is goed om dit vir jouself te sê, en dit is goed om te sê, ek gaan in die beloofde land ingaan, maar soos ons weet, dat jy kan nie in die beloofde land ingaan sonder die teenwoordigheid van die Here nie. Jy kan nie op een vloek sonder die teenwoordigheid van die Here nie. Jy gaan nie kan op een pornografie kyk sonder die teenwoordigheid van die Here nie. En jy gaan nie kan ophou drink sonder die teenwoordigheid van die Here nie. Daar is sekere goeders wat jy die teenwoordigheid van God kort, want dit is een spiritual battle wat moet gefight word door een spiritual being wat God is. Ons kan nie geestelike
oorloë veg met 'n fisiese inset van dit af nie. So die determinatie wat in jou hart is om 'n sekere Here te oorwin of daai stad in besit te neem, maak ons baie keer blind vir Jesus wat langs die pad staan en vir jou fluister wat die antwoord is vir die oorwinning. Nou, Joshua is op pad na Jericho toe. Indien Joshua so gedetermineerd was om Jericho in besit te neem, of in so groot vrees was, dat sy ook constant gefokus was op die mure van Jericho, dan sou hy teen nie die engel van die Here voor hom gesien het nie. Of hy sou vir die engel van die Here gesê het, as hy so gedetermineerd was, sou gesê het, kom net uit my pad uit, dat ek net by hierdie mure kan uitkom, dat ek hierdie vyand kan verslaan, want ek is opgewonde vir dit wat die Here, ek is opgewonde vir dit wat die Here vir my gegee het, of dit wat die Here vir my gesê het, en ek het nie nou tyd om met jou chats te bou nie, ek het nie nou tyd om met jou te praat nie, skuif net uit my pad uit. En Jesus wag altyd vir ons, hoor mooi, hy wag altyd vir jou, tussen jou en die Jericho. Wat ook al die Jericho is, Jesus wag altyd in die middel van dit, want, hoor mooi, die oorlog behoort nie aan ons nie. Die oorlog behoort nie aan ons nie. Belangrik om die volgende te hoor oor wat die skrif sê. Deuteronomium 1 vers 30. The Lord your God goes before you and he himself will fight for you just as he did for you in Egypt before your eyes. Dit is belangrik om te onthou waardeur die Here ons reeds gebring het, want anders te val ons net in 'n gat waar ons constant wil staatmaak op ons eie insig en vergeet wat die Here reeds vir ons gedoen het. Onthou die rede dat Joshua die volk van Israel nou lei, is omdat hy een van die twee spioene was wat 'n goeie rapport teruggebring het oor die land van melk en honing. En hy constant wat hulle gepraat het, het hy gesê, ek verstaan daar is 'n Jericho, daar is Kanaaniete, daar is Ammoniete, daar is groot volke daar binne. Maar wat ons moet weet is dat daar is ook melk en honing in daai plek en dit is die moeite werd om te gaan vir dit, want die melk en honing het hulle nie getrek nie, maar die teenwoordigheid van God en die beskerming van die Here in die woestyn en die beskerming van die Here uit die uittog uit Egipte uit was vir hulle genoeg gewees om die begeerte vir die Kanaan te kweek en te sê, ons gaan in dit ingaan met die krag van die Here en daarom sien ons kans vir hierdie vyand, vir hierdie Jericho wat voor ons is. Die tweede ene wat belangrik is, skrif, so die eerste is Deuteronomium 1 vers 30 en die tweede skrif wat belangrik is, is Spreuke 20 vers 18. En hoor gou wat sê hierdie stuk wysheid vir ons, hy sê, plans are established by counsel. Hy sê, by wise guidance wage war. Hy sê, planne slaag wat op goeie raad gebaseer is. Kry eers raad voor jy oorlog gaan maak. Nou, dit is so mooi dat ons weet dat die skrif sê dat die wat wysheid begeer sal die Here nooit wegwys nie. So die groot challenge vir ons in hierdie tydperk van COVID en wat ek glo COVID het ewe skielik soos klomp muurshope uit grond uitkom, het COVID veroorsaak dat daar klomp Jerigo's opgestaan het in mense se lewens. Ewe skielik is daar Jerigo, hier is 'n Jerigo, hier is 'n Jerigo. Dis klomp goeders wat ewe skielik die grond wat het aan jou behoort, die grondgebied het aan jou behoort want ons gekoop deur die bloed van Jesus en ons is vry. Maar ewe skielik het daar Jerigo opgestaan en hy vat nou van die grondgebied wat die Here vir jou gegee het en hy vat van die grondgebied en hy vat. En dit is nou vir ons om daai te konker, maar ons konker dit in die naam van Jesus en in die krag van Jesus. So dit is 'n ander fight as om te sê ek trek my swaard en ek trek my spies en ek gaan nou net gaan oorlog maak. Dis 'n ander fight want die oorlog behoort aan die Here. En die oorlog is deur die Here daarso gestel sodat sy almag gewys kan word. En sy almag kan nie gewys word en tentoongestel word indien ons nie saam met die Here ingaan nie. Okay. Nou, belangrik vir ons om te hoor uit die volgende stuk uit is dat Joshua vra vir die ou, "Are you for us or are you against us?" Die tweede punt wat hy vir hom vra, hy vra vir hom, "Are you for us or are you against us?" Nou ek wil net die tweede punt doen, sommer hy sê, "Maak seker jy is aan die kant van die Here en die Here is nie aan jou kant nie." Nou, ek weet dit klink dalk vreemd. So die tweede punt is, maak seker jy is aan die kant van die Here en die Here is nie aan jou kant nie. Want die skrif sê wat Joshua vir hom vra, "Are you for us or are you for our adversaries? Are you for the enemy?" And he said, "No." Nou dit is 'n ontsettende mooi openbaring wat hy kom maak daarso.
Die Here is nie in stories luister van hierdie persoon en die persoon nie. Die Here het een spesifieke plan en hy het een richting en hy is bezig om een koninkryk te bou en hy is bezig om sy mense te lei na heiligheid toe. En hy het nie, ek wil amper sê, hy het nie tyd om betrokken te raak by ons emosionele stories om net seker te maak dat Here is hy aan my kant, is hy nie aan my kant nie. Hy het van die begin af gesê dat I will never leave you and I will never forsake you. En dis een waarheid wat ons moet vastmaak in ons hart, dat wanneer ons in een oorlog ingaan moet ons die waarheid vat. So Joshua kom in Jericho se teenwoordigheid in, hy staan voor die engel en die engel, hy vra vir die engel die vraag, are you for us or are you for our adversaries? En die engel antwoord, no. Hy sê, but I am the commander of the army of the Lord. Now I have come. Nou dit is so mooi en so belangrijk om die volgende te verstaan. Daar is altyd drie kant aan die story. Dis my kant, jou kant en die Here se kant. Dis my story, jou story en die waarheid. En wat belangrijk is vir ons om te weet is dat elke een van ons het 'n agenda. Ek het 'n agenda, die vyand het 'n agenda en die Here het 'n agenda. En ons moet nooit probeer die Here oorwin na ons agenda toe nie, want dan is ons in beheer van ons agenda en ek beloof jou, die planne van die mens wat ons maak is nooit goed en dit eindig nie goed nie. Jy moet jouself skaar by die Here, want anders is daar drie partye in die oorlog. Dit mooi verduidelik. Daar is 'n Jericho, daar is 'n Israel, maar eindelik is die Here wat hier so staan besig om teen Jericho te beklei. Want die Here het die belofte aan Israel gemaak, dat hy vir Israel in die beloofde land sal invat, en dat hy die beloofde land vir of wat Kanaan is, vir Israel sal gee. So indien Israel nie die Here raadpleeg oor die oorlog wat die Here reeds besig is om te veg, onthou die Engelse swaard was klaar uit, reeds besig is om te veg nie, dan is daar drie persone in hierdie oorlog. En soos hierdie drie beklei, as hulle, dan kan Israel dalk begin wonder oor die wreedheid van die Here teenoor Jericho. Dan kan hulle dalk begin wonder, maar is die Here vir ons of is hy teen ons, want hy is nog ons wreed teen Jericho. En dan kom vrees by ons op. So wat belangrik is, dat voor jy enige Jericho in jou lewe aanspreek, moet jy seker maak, dat jy skaar jouself by die Here en jy probeer die Here aan jou kant kry, en jy moet weet dat ons in die teenwoordigheid van die Here wandel, wanneer hy in ons is, in ons wedergebore kind van die Here is, dan wandel hy in ons. So ons moet weet, ons is constant bezig om sy plan, eerst in sy plan en sy agenda te pursue, en sy plan en sy agenda in vervulling te bring, en ons speel een rol in dit. Die Here is die producer, en ons is karakters in sy production, wat deel maak van die groter prent van die fliek, wat mense sy harte sny en verander, en maak dat hulle na die Here toe draai, en vir die producer die eer gee. Maar ek wil jou waarsku, pas op vir 'n Hollywood mindset, dat die akteurs belangriker is as die vervaardiger. Die vervaardiger, in die wereld waarin ons lewe, ken baie min mense die vervaardigers, maar baie ken die akteurs. En vir ons is dit belangrik om seker te maak dat jy speel 'n rol in hierdie prent van die Here, maar die eer gaan na die producer toe wie die Here is. En as mense jou vra of jou eer gee vir jou rol wat jy het in hierdie deel van die ding, laat jy die eer sal channel na die Here toe en sal sê, Here, dankie vir wat jy gedoen het, dankie vir die deel wat jy my gegee het aan die koninkryk, vir die rol wat jy my gegee het aan die koninkryk, en dat ek die voorreg gehad het om daai rol te kan vervul. So, wat vir ons belangrik is in die stukheid, het nummer 2 is, maak seker, jy is aan die kant van die Here, en jy probeer nie die Here aan jou kant kry nie. Nou, Joshua, die derde punt is, begin jou tyd by God reg. So, ek gaan net 'n recap doen oor die eerste punt en die tweede punt. Hy sê, maak seker, jy mis nie vir Jesus langs die pad nie. Toe Joshua op pad was om Jericho aan te val, is hy so gedetermineerd of dat hy die stad wil aanval, of het hy soveel vrees dat hy sy ook constant op die stad hou, dat hy die engel mis? Nee, hy kyk na die engel, en toe hy met die engel begin engage, en hy praat met die engel, toe bring die engel van perspektief oor wat die engelse doel is, hoekom hy daar is, en hy sê, luister, ek is nie vir jou of teen jou nie, maar ek is die commander van die Here, en ek is nou hier. Die tweede punt, maak seker jy is aan die kant van die Here, en hy is nie aan jou kant nie, en dan die derde punt, belangrik vir ons om vast te maak, begin jou tyd voor die Here reg. En daar's twee prominente, duidelike, Bybelse gebeurtenisse
wat hierdie vir ons die begin van die journey vir hulle reg en mooi verduidelik. Nou, hoor gou Joshua 5:15. Hy sê, and Joshua fell on his face to the earth and he worshipped and said, what does my Lord say to his servant? And the commander of the Lord's army said to Joshua, take off your sandals from your feet, for the place where you are standing is holy. And Joshua did so. Nou dit is 'n ontsettende belangrike punt. Is ontsettend belangrik om te verstaan dat ons konsult die Here baie keer wanneer ons om toe gaan vir 'n quick fix antwoord. Joshua is op pad in oorlog in. Hy het te doen met die hemelwese. Die hemelwese sê vir hom, ek sien jou kant nie, ek sien vyand se kant nie, ek sien kommander van die hemel. En Joshua val voor hom neer en hy besef dit is die Here wat met hom praat. En hy vra vir hom, wat wil jy hê moet ek doen? En ek dink Joshua se antwoord was, of so antwoord wat hy wou gehad het, wat op anticipate het was, hoe moet ek hierdie oorlog oorwin, wat moet ek doen? En die Here se antwoord is net drasties anders. En hy sê vir hom, trek die skoene, die sandale wat in jou voete is, uit, want die grond waarop jy staan is heilig. Jy het in my teenwoordigheid ingekom, jy moet heilig wees wanneer jy in my teenwoordigheid is, of jy moet jouself reinig wanneer jy in my teenwoordigheid is. Kom in, trek dit uit, want die grond waarop jy staan is heilig. Nou, Psalm 100 vers 4, en dit is 'n skrif wat ons in die gemeente so baie oor gepraat het, maar ek glo dis dalk iets wat ons nalaat en wat ons dalk mis, baie keer. Hy sê, enter into his gates with thanksgiving, and enter into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name. Enter into his gates with thanksgiving and enter into his courts with praise. Soveel aande val ek in gebed in met hartsbegeertes. Val ek in gebed in met hartskwale, met seer, met frustrasie, met wat ook al dit is. Val ek net in gesprek met die Here en ek sê, Here, U weet, dis hoe ek voel en Here, dis hoe ek voel en dis hoe ek voel. En Here, U verstaan, Here, dat ek ek is moeg en ek oorlaai met hierdie en. En dan baie keer, dan voel het vir my, ek kom nie by die antwoord uit nie. Maar hier kom die skrywer van Psalms en hy sê vir ons, luister, daar is 'n manier hoe jy voor die Here kom. En die Here bewerkstellig daai selfde manier by Joshua en dieselfde manier by Moses, toe Moses by die brandende bos is. Het hy vir hom gesê, trek uit jou sandale, want jy staan op heilige grond. Eers aanbid en dan vra. Eers worship en dan vra. Eers die koninkryk soek en dan sal die res kom. En dit is wat Jesus konstant vir hulle probeer sê, luister, ek is heiliglik besig in hierdie oorlog. Kyk hoe wen ek die oorlog, kom aan by my, aanbid my vir wie ek is, eer my vir wie ek is, kom in my teenwoordigheid in met lof en met danksegging en met praise en geef my eer vir wie ek is, en dan sal jy sien hoe ek 'n victory bewerkstellig oor die Jerigo's wat daar so is voor jou. Nou, kom voor die Here met eer en nie met 'n lys nie. Hy weet reeds wat op die lys is en dan volgende, begin jou gesprek voor God deur jou krone neer te gooi soos in Jesaja 6 vers 8 en dit is 'n belangrike punt. Wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here inkom, dan is dit belangrik om jouself te humble en te sê, Daddy is ek. Here, dankie dat U almagtig is en dat U groot is. Dankie Here dat ek deel kan hê aan U koninkryk, aan U plan. Dankie dat ek deel kan hê, Here, aan die woorde Abba. Want as ek kan sê Abba, beteken dit ek se kind. Dankie Vader dat U my gekies het en dat U my getrek het, Here. Dankie dat ek U redding kon beleef deur U bloed van U, deur die bloed van U seun. En dan kom jy en jy kan petition voor die Here, jy kan bring wat op jou hart is. Maar begin daarso deur vir hom eer te gee. Die Here is nie 'n koeldrank masjien of een van daai bokse wat jy vending masjien geld ingooi en jy kies en hy moet doen wat jy sê nie. Dit is wanneer ons by hom kom, dan kom ons in 'n petition. Eers bring ons harte voor hom, dan petition ons vir hom om te hoor wat op ons harte is. Wat vir my mooi was uit hierdie stuk uit was dat Joshua is in 'n haas om oorlog te gaan maak. Jericho het in hierdie tyd gehoor dat hulle deur die Jordaanrivier gekom het en hulle het voorberei vir die oorlog. En as jy vir jouself kan indik dat jy is besig om iets in jou lewe uit te sorteer of jy is op pad na 'n fisiese oorlog toe en hier ontmoet jy die Here langs die pad en terwyl jy met die Here engage en jy vertel vir hom van die oorlog waartoe jy gaan, dan sê hy vir jou, trek die skoene uit en ons gaan nou eers bietjie aanbid en ons gaan nou eers sing. En ek dink dan sal baie van ons sê, Here, daar's nie tyd vir sing nou nie. Daar's nie tyd vir worship nou nie. Dis waar die Here sê, all awesome.
Hold awesome, wees rustig. The Lord your God who goes before you will fight for you himself. Just as he did for you in Egypt, before your eyes. So, vanmorgen was dit, die woord wat die Heer op mijn hart vir my gebring het, was die volgende. Are you for us, or are you for our adversaries? And the angel answered, no. I am the commander of the army of the Lord. Now I have come. In die tyd waar ons is met corona, in die tyd waar ons is met werkloosheid, in die tyd waar ons is waar klomp besighede geskit word en het vir ons voel of klomp goed uit mekaar val, wil ek jy bemoedig met die volgende. Moenie nie aand op die knie gaan en sê, Here, is u vir ons of is u nie vir ons nie, Here? Gaan op die knie, trek jou skoene uit, jou geestelike skoene uit. Kom in die teenwoordigheid van die Here in. Moenie Jesus mis in die oomblik voor oorwinning of voor oorlog nie. En sê, Here, wys my u plan met waar die wêreld, die toestand van waar die wêreld nou is. Jere, wys my plan in die oomblik van waar ons nou is met corona, Jere, waar al soveel mense is in seer, soveel mense is wat dood in die families het, soveel mense is wat op 'n plek van hopeloosheid is. Jere, wys ons die plan. Jere, help ons om te skaar by u. Want die Here se swaard, Chrysler familie hoor mooi, die Here se swaard is reeds getrek en hy is reeds besig om vir ons te veg en hy stap reeds voor ons. So die vraag is nie, Here, is u vir ons of is u teen ons nie. Die vraag is, wie is u, Here? En hoe val ek in u lyn? En hoe kom ek in u slipstream, Here? Sodat u voor is, Here, en ek agter u is, Here. Ek wil nie my eie agenda verder druk nie, Here. Ek wil in u agenda invul. Ek wil u koninkryk help bou en ek wil in u lyn en u liefde wandel. Ek wil afsluit met die volgende goeders. Besef vandag opnuut wie jy is. Dis belangrik. Het is belangrijk om vandaag opnieuw te besef wie Jesus is, waar die oorlog vir ons veg en voor ons uit staat. Hy noem ons vriend, maar hy is steeds God. Hy het ons vry gekoop, so besef van wie hy behoort. Hy lei ons na die beloofde land toe. Maak seker, as jy daar kom, dat jy nie van hom vergeet nie. Daar is soveel van ons wat die Here so vertrou om net nie hierdie virus te kry nie. Nou soveel van ons, wanneer die Here vertrou, wanneer die virus het, laat jy so vertrou dat jy net gesond word. Nou soveel van ons, dat wanneer jy gesond word, vergeet ons van wat hy vir ons gedoen het, toe ons siek was. En nou soveel van ons, wat so bang is, dat ons die virus kry, dat ons vergeet vir die laaste 9 maande, hoe hy jou beskerm het, dat jy nie siek geword het, nie. So wanneer jy met die Here kom praat oor COVID, wil ek jou vraag, the ground where you are standing is holy. Gooi neer jou krone en kom voor hom, voor jy oor COVID praat en eer hom vir wie hy is en sê, Here, dankie dat ek nog hier is. Dankie vir jy goedheid. Dankie vir jy hand op my gesin. Dankie vir jy hand oor my familie. Dankie dat jy hand daar is en my beskerm. Dankie Vader, Here, vir wie jy is. En as jy Josua 5 lees, wat ons, of Josua 6 lees, wat ons volgende week gaan ingaan, dan sal jy lees wat die engel vir Josua gesê het, en hy het vir my detail gesê, jy moet dit doen, dit doen, dit doen, dit doen. Maar voor dit was daar eers aanbidding. Voor dit het Josua eers op sy gesig gaan lê en die Here geëer vir wie hy is. Laat hy tussen hom en Jericho staan. En toe het hy vir hom die antwoorde gegee. Vir ons, met COVID, het is tyd dat ons eers die Here eer, eers ons skoene uittrek, ons geestelike krone neersit en sê, Dad, hier is ek. U ken my, Here, u weet waar ek is. Here, en ek bring my hart en my lewe voor u, want u is almagtig en u is groot. Wanneer jy in die beloofde land kom, bly hom soek. Moenie dan op jou eie insig staatmaak nie. Moenie dat die determinasie om sukses te behaal in die beloofde land, die determinasie om sukses behaal in jou werk wat jy so voor gebid en vertrou het, om sukses te behaal in die huwelik wat jy so lang voor vertrou het, om te groei en die beste man te wees vir jou vrou en overshadow dit, die liefde van Jesus kom overshadow nie. Laat jy hom mis langs die pad nie. Maak seker dat ons in die beloofde land wandel, maar nog steeds die liefde en die teenwoordigheid van die Here soek en dat ons persoe en dan die laaste een pas op dat vrees en determinasie
nie oor van Jesus afval nie. Maar hart van ons gemeente is waarlik dat ons net al drie goed sal soek in die volgende week. As jy in die 10 dag vas is, het jy nog 'n paar dae oor. Ek wil jou aanmoedig om in te druk by die Here. Ek het so vir die ouens in die week gestuur dat vas is nie om harder op jou tande te byt nie. Om sterk te staan nie. Vas is om te breek voor die Here. Dat wanneer jy honger is, byt jy nie harder op jou tande en jy raak net meer frustreerd nie. Vas is dat wanneer jy honger is, dan breek jy voor die Here en jy sê, Here, U weet nie nodig het ek hierdie, maar ek het U meer nodig. So my hart vir ons gemeente in hierdie tydperk is, maak seker jy mis nie vir Jesus langs die pad met hierdie story van COVID nie. Want het gebeur so dat ons meegesleep raak deur stories van mense en ons mis Jesus wat tussen jou en hierdie coronavirus staan en hy probeer vir jou wysheid gee om te sê wat sy kant doen. Maak seker jy is aan sy kant en jy probeer hom nie aan jou kant kry nie. Want jou agenda sal nie succeed in hierdie tydperk nie. Jou plan sal nie prosper in hierdie tydperk nie. Dit is sy plan en sy koninkryk en hy wil ons moet aan sy kant wees en by hom invul. En 3, begin jou tyd by God reg. Voor jy die oorlog aanvat, begin in aanbidding. Maak soos Joshua en gelê op jou aangesig voor die Here en sê, Here, U en nie ek nie. U koninkryk en nie myne nie. U planne en nie myne nie, Here. Dis U oorlog en ek is net 'n rolspeler in U oorlog want U swaard is reeds getrek. Dankie Jesus vir die voorreg om in die oorlog te kan veg. Ek hoop vanmôre se woord het jou hart gebless en jou hart gesny oor waar die Israeliete is in Kanaan. Ek hoop die Here is besig om jou hart te stir sodat jy kan besef en dat jy kan hoor dat hy het jou lief en hy het 'n plan vir jou lewe. Hy het 'n plan vir elke een van ons en hy roep ons lewe op hierdie stadium in 'n tydperk van oorvloed en van guns van waar Jesus is in Suid-Afrika en ek weet dit voel dalk nie vir jou so nie, maar in Suid-Afrika wil ek weer noem, daar is melk en daar is heuning, al is daar klomp ander gemors in die land, daar is melk en daar is heuning. Fokus op die melk en op die heuning, dan sal jy vir Jesus langs die pad sien wat jy gaan verduidelik waar die melk en die heuning is. Indien jy fokus op die korrupsie, die moord, die roof, die dit, dan sal jy vir Jesus langs die pad mis en wanneer jy hom kry en hy wil met jou praat oor melk en heuning, gaan jy vir hom sê ek het nie tyd vir melk en heuning nie, want ek moet korrupsie veg en ek moet oorlog maak, so daar is nie nou tyd vir gesprekke van liefde en van Jesus en van aanbidding nie, want ons is in 'n oorlog. Maar God se approach is anders. Voor hulle die oorlog ingaan teen Jericho, stop hy vir Joshua en hy sê, ek is nie aan jou kant nie, ek is nie aan hulle kant nie, ek is die commander van die leermag van die hemel. En hy val neer en hy begin hom aanbid. Enter his gates of thanksgiving and his courts of praise. Dankie Jesus vir wie hy is. Here, ek vertrou so Vader dat u woord ons harte vanmôre gaan stig, gaan bou en gaan bemoedig, Here. Ek bid dat ons sal groei as gevolg van u liefde vir ons, Here. Vader, ek bid vir ons gemeente, Here, dat ons konstant ons lewens gaan uitgiet voor U om minder te wees. Ek bid, Vader, dat ons konstant U gaan soek, Here. Ek bid dat oor U sal gaan en nooit oor 'n stelsel nie. Ek bid, Vader, dat ons gemeente se harte meer aan U vasgekleef gaan wees om meer soos U te lyk, meer soos U te dink, meer soos U te ruik, wat ook al dit kan wees, om meer soos U te kan wees, sodat ons U woord in ons harte kan vasmaak wat U seën is, Here. Ek bid dat ons 'n metamorfo proses sal deurgaan waar U ons verander, Here, van een wese na nuwe ene. Konstant ons verander om meer soos U te kan wees, Here. Ek bid Vader, beskerm ons gemeente, gaan som elkeen van ons wat voor Jericho staan, Here. Ek bid dat ons oë sal vestig op die man met die swaard wat tussen ons en Jericho staan, die swaard wat reeds getrek is en laat ons agter hom invul en Here dat U die oorlog vir ons sal veg. Dankie vir U liefde. Amen. Ek hoop jy het 'n wonderlike week. Mag die Here by jou wees. Wanneer jy vas, bid, spandeer tyd in die teenwoordigheid en vertrou die Here vir deurbrake en sien hoe jou skuif van een plek na 'n volgende plek. Bless jou. Ek hoop jy het 'n wonderlike week. Desperate times, we call on